Kom spandeer die dag saam met my. Hierdie was vandag wat Woensdag is, wat mos my kantoordag is. So gewoonlik as ek kantoor toe gaan, dan was ek my hare op 'n Dinsdag en dan doen ek al my treatments en ek sit sommer my heatless curlers in. Die ander dae wat ek van die huis af werk, lyk ek letterlik asof ek nie 'n huis het nie. Hierdie was gisteraand, toe sit ek my heatless curlertjies in en julle, ek slaap met hierdie outjies in my hare. Ja, don't even ask. But someone once said, "The uglier you go to bed, the hotter you wake up." En dit spaar my darem baie tyd op 'n Woensdagoggend om nie my hare te doen nie. Op 'n Woensdagoggend dan staan ek gewoonlik so 6 uur op, maar julle, ek moet eers 10 uur op kantoor wees. En dan moet ek seker maar na iets lyk, so dan trek ek maar vir my mooi klere aan, kam my krulletjies deur, gooi so 'n bietjie make-up aan, gooi so 'n bietjie olietjies daar op die krulle, 'n bietjie parfuumpies and that is me ready for kantoor. Nou julle, ek kan glad nie ontbyt eet nie, maar ek moet op 'n Woensdagoggend ietsie eet voordat ek in kantoor toe gaan en die enigste ding wat ek in my lyf kan kry, is 'n chocolate muffin. Muffin is in, Wiandre is skool toe, tas is gepak, somerjas is aan. Julle, en nou dat dit nie meer winter is nie, maar wel winter light is, loop ek sommer kantoor toe. Ek loop sommer so langs die kanaal af, heerlik peaceful. Toe hol ek gou-gou vinnig by Sainsbury's in vir 'n soet dingetjie vir almal om aan te knaag en dan natuurlik ons kort melk, because if there is no milk, there is no coffee, wat beteken there will be jail time. Julle, hier is ek nou by die kantoor. Nou soos ek al in vorige video's vir julle genoem het, ons mag mos nie eintlik op ons fone wees by die kantoor nie. So al die shots wat ek hierso gevat het, is baie skelm en julle sal dalk so hier en daar die vrees in my oë sien. Maar gelukkig was daar vyf van my kollegas nie op kantoor vandag nie, so dit was effens makliker om skelm shots te neem. Toe my kollega langs my gou-gou toilet toe is, het ek net gou-gou hierso gesit en fake type vir 'n paar shots. En dan doen ons gewoonlik ons TikTok dansie. Hierdie dansie is op my werk se page gepost. Vandag was daarom nie te besig by die kantoor nie. Ek het die pos uitgesort en toe het my een kollega vir my gevra ek moet hom help met 'n paar boekhoudinge. Nie asof ek 'n boekhouer of 'n rekenmeester is nie, maar I guess you fake it till you make it, né? En oh my word, julle, hierdie was die droogste freaking cupcake wat ek in my lewe al in my keel afgesluk het. Daai was 'n 6 pound not well spent. Hier is ek nou klaar by die kantoor. Ag, is altyd lekker om my kollegas te sien. Toe hol ek gou-gou vinnig by Boots in because my Hallo B5 serum is klaar. Toe gryp ek een van daai. 'n Paar Aussie produkte vir die hare, so 'n bietjie haarolie en 'n hair mask, because julle, this hair needs all the help it can get. Na Boots toe kap ek weer 'n tonie om huis toe. Selfe roete, kanaal langs geloop. En julle sal nie glo nie, op pad huis toe loop ek in een van my fellow Afrikaanse TikTokkers vas. Ek het haar nog nie van tevore ontmoet nie, maar ek het haar herken van TikTok af. Toe sê ek eers gou vir haar hallo, maar ek het heel vergeet om 'n shottie te vat. Haar naam is Sim, hierso op TikTok. So Sim, as jy hierdie sien, dit was baie lekker om jou te ontmoet, al was dit net vir 5 minute. Toe ek by die huis kom, het Sakkie vir ons lekker burger buns gesmeer en patties gemaak, so toe bou ek net vinnig vir my 'n burgertjie. Sjoe, julle, ek was vrek honger toe ek by die huis gekom het na al daai verskriklike gelopery. Nou toe julle, daai was my Woensdag op kantoor. Ek moet nou ongelukkig gaan en die wasgoed gaan wegpak. Hoop julle elkeen het 'n heerlike aandjie verder. Ons gesels weer. Bye.